Ons sê vir mekaar, die Bybel is die boek wat vir ons vertel van Godse planne. Ons is bezig om met mekaar te gesels oor Godse planne, Godse wil en Godse karakter. Godse wil en sy karakter is een verlengstuk van wie hy is. Dit is nie twee verskillende dinge nie. God is sy planne. Sy planne is uitdrukking van waarmee hy bezig is. En ons sê vir mekaar dat ons nie maar net ons eie potpourri moet maak van een paar tekste en vannacht sommer so een paar algemene sweepende stellings oor Godse wil moet maak nie. Een van die groot gevare het ons by ons vorige Bybelskool juist gesien, is wanneer ons eindelijk een semi-noodlot denken in ons koppe het. En ons het juist gesien hoe Paulus sê dat die eindelijke antwoord is nie die noodlot nie, maar sonde wat ons gevangen hou. En dat God ons juist vry maak om weer soos die nieuwe Adam te lewe, soos Christus. Godse wil het ons ook vir mekaar gesê in die heel eerste Bybelreis wat ons saam gedoen het, word in Bybelboeke uitgedruk en ons moet Bybelboeke baas raak en vanuit Bybelboeke dink, wanneer ons oor God dink. Kom ons doen vandag een bykie reis deur Genesis, die groot eerste boek van die Bybel, van die Torah. Die boek Genesis bied vir ons een aangrypende kyk op wie God is en wat God doen. En mag ek net so ligvoet saam met jou, hier hierdie 50 hoofstukke reis. Op soek na die vraag, wie is God en waarmee is God bezig, zodat jy en ek, in hierdie tyd waarin ons lewe, op een verantwoordelike wijze kan leef vanuit ons kennis van God, en bewus kan wees van hoe God werk, en ook vir ander mense hoop en troos kan gee. Almal van ons weet, Genesis begin met twee groot skeppingsverhale, of dalk weet meeste mense dit nie, dat twee losstaande skeppingsverhale is. Genesis 1 vers 1, tot daarby vers, hoofstuk 2 vers 4a, en dan van hoofstuk 2 vers 4b letterlik, tot aan die einde van die hoofstuk vers 25. Vertel God se boek Genesis, dat God skep. En nee, dit is nie soos wat baie mense deur die eeue probeer het om dit 'n wetenskaplike verklaring te maak vir hoe oud die aarde is, wanneer het dit ontstaan, die volgorde nie. Want hierdie twee skeppingsverhale staan in juxtaposisie teen mekaar met 'n verskillende klem en verskillende inhoud en verskillende volgordes. Genesis 1 wil die ordelikheid van God beklemtoon. Dag 1 en 3, vorm en inhoud, God maak ligte en dan word die ligte benaam. God maak diere en dan sien ons op dag 5, hoe lyk daar die diere enzovoorts. Genesis 1 is die groot antwoord op die vraag, wie het geskep? Hierdie wereld is nie maar net die produk van 'n knal, 'n klompie selle wat gebots het nie. God is die persoonlike skepper wat agter dit alles staan. Maar dit is God wat as te ware, soos ou rabbi gesê het, in 'n simfoniesaal is, besig om te sing. Moet dit nie verkeerd uitlê nie, maar dit vertel vir jou van God wat dit alles gemaak het. So as jy wil weet, wie is God van Godse planne? Hy is die skepper. Nog altyd bely die kerk dit, en nog altyd sê die kerk van alle eeue dit, ek glo in God, die skepper van die hemel en die aarde. 'N persoonlike God, die skepper God wat agter dit alles staan. En dan hoor ek dat die kroon van sy skepping in Genesis 1 vers 26, kom ons maak die mens as ons beeld, ons selem in die Hebreeus. God maak mens en hy sit sy afdruk op die mens. En eweskielik weet ek wie is God sy verteenwoordiger, sy beelddraer. Dit is die mens. Dag 6 is die kroon van God sy skepping, die hoogtepunt. Die mens is die beste. Die mens kry God se handtekening, die waarmerk. Jy is my weerspieler. Jy is my verteenwoordiger. Jy is die beste wat ek kon doen. Hartseer dat net die mens God vandag moeilikheid gee. Dag 1 tot 5 se skepping het God nooit moeilikheid gegee nie. Dis net dag 6. Hoekom? Want God gee aan die mens die reg tot keuse. Ons het dit al vir mekaar gesê van die begin af. Ons is nie robotte nie. Ons is nie geprogrammeer nie. Ons is nie ergens in 'n hemelse fabriek aan mekaar gesit en op 'n vervoerband uitgerol nie. Ja, Psalm 139 bely dat ons in ons moederskoot deur die Here gevorm is. Ons is elkeen uniek gemaak. Ons is so uniek gemaak dat ons elkeen enig in sy soort en in haar soort is. Net een persoon op die planeet het my oog, iris en my vingerafdrukke en dit is ek.
daar is nie klone nie. Ons is nie uitgerol op een conveyorbelt en nou is daar een klomp mense nie. Ja, dat is baie mense, maar God maak ons uniek. Dit is die een ding van die wereld, dat alles is gemeen. Ek meen, almal wat een cellfoon het, verwag een cellfoon moet optree soos hierdie maak. Almal wat een sekere motor rij, verwag die motorproduct moet wees soos die volgende en soos die volgende. Het is net God wat in uniekheid uitblink. Ons is nie gekloon nie. Disipelskap en menswees is nie gekloon nie. Ons is elkeen uniek. Dit vertel Genesis 1. En ons is sy beeldraar. God weier daarom in Exodus 20 om afbeeldings van homself te maak. En dit is juist die ding. In die antieke wereld het die ouwens geglo, gode bly in hulle standbeelde. Een God moet een tempel hê en een tempel moet een standbeeld hê. En as die standbeeld verwyder is, is die God weg, want die God bly in die standbeeld. En mense, soos die keizer, het ook oorals afbeeldings van hulle koppe. Want die ouwens geglo, die keizer bly in die standbeeld as te ware. God sê, julle is my levende, bewegende tempels. Ek bly heel eerste in julle. Ons het so bietjie gebou bevange geraak, verlang. Gelukkig deurbreek die coronavirus dit so bietjie. Ons het so gewoond geraak dat mense sê welkom in die huis van die Here, asof die Here in die huis bly, die kerkgebou bly. Ek onthou, ek het altyd vir my ma en my kinderdae gevra, ma, los hulle daarom die verhitter aan hier in die kerk. Ek vra my ma, hoekom? Ek sê, ma, want dis die huis van die Here en as ons weggaan, is koud hier, soos leer die ou kerk sy verwarmers afsit. Dan sê sy, hi my kind, ek sê, ma, maar dis wat die dominee leer. Die Nuwe Testament sê met name, ons is die nuwe tempel van die Here, 1 Korinte 3:16. Maar God gebruik mense oorspronklik as sy beeldraar. Kom, ons maak mense as ons beeldraar. Genesis 2 vertel die verhaal heeltemal anister, heeltemal vars, uit 'n ander hoek, van die mens as bewerker van hierdie tuin, die man, Adam. Later word het 'n eie naam, die Hebreeuse woord, die mens. En uiteindelik maak God vir die man wat so alleen is, 'n vrou. En hoor ons dat die eerste huwelik al voor die sondeval in die paradys gesluit word. En dat die man alreeds 'n digter word, dat die man sy vrou sal aankleef, sy pa en sy ma sal verlaat, hoor ek. So Genesis 1 en 2 is twee verhale uit twee verskillende hoeke om vir ons iets te sê van God. Is 'n goeie God. Jy kan in sy skepping sien wie is hy. Jy kan aflees uit die skepping dat God die God is wat nie net in siele belangstel van mense, soos die kerk dikwels sê nie, maar in sy hele wêreld. En daarom is dit deel van God se plan om ook sy wêreld te red. God maak 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. En is vir my baie keer 'n bietjie hartseer dat ons, as ons oor God se planne dink, dat ons nie ewe besorg is as baie ander mense op ons planeet, oor die voortbestaan van ons planeet nie. Ek meen, tot in 2019 was dit die groot probleem, en sekerlik nog steeds hier in coronatyd. Plastiese besoedeling, lugbesoedeling, waterbesoedeling, die vernietiging van die natuur, Christene moet huil. As bome willens en wetens afgebrand en afgekap word, as riviere vuil gemaak word, as koolsuurgas net die lug ingepomp word deur almal wat onwettig in fabrieke dit doen, ensovoorts. God is die God van die skepping. Hy maak 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Genesis 1, Genesis 2 roep na Openbaring 21 en 22, na 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. En dan Genesis 3 tot 11. Genesis 1 en 2, twee skepingsverhale, so ek weet wat is God se plan in hierdie gesprek. Hy maak 'n hemel en 'n aarde, hy maak mense as sy beeldraars, hy maak man en vrou. En dan Genesis 3, ewe skielik uit hierdie bo-historiese verhaal in die geskiedenis in, van hoe sonde in die wêreld inkom. Hoe die eerste mensepaar, so ken ons dit, Adam en Eva, soos hulle eie name word, teen God kies. God gee aan mense vryheid. Hy plant nie 'n rekenaarskuifie in ons nie. Hy pre-programmeer ons nie. Hy gee vir mense 'n keuse. Hy sê vir Adam en Eva, eet die hele wêreld op, net een boom, spaar dit. En dan kom die toetser, die slang, wat eers in die Nuwe Testament as Satan geïdentifiseer word in Openbaring 12. En dan sê hy vir hulle, julle sal soos God wees. En hier kies mense om dit te probeer wees. Dis die oersonde. Ek weier om voor God te buig. En nou leer ek nog iets van God se plan.
Mense het vryheid tot keuse, maar as mense kan, wil hulle gode wees. Ek wil soos God wees, ek buig nie voor hom nie. Ek wil langsom wees op sy troon. Ek wil nie saam met hom loop nie. En dan moet God mense uit sy tuin uithaal. En dan sien ek al iets van Godse plan. God het gesê die mens sal sterf as hulle van die boom eet. Dis Godse uitdruklike woorde, dat hy gesê het, as jy in hierdie boom eet, sal jy sterf. Genesis 2 vers 17. En nou sien ek al klaar dat God sy plan verander. Ek het nie so groot geword nie, ek hoor Godse plan is onveranderlik. Dis in konkreet en in cement gegiet. Maar Godse plan is duidelik in Genesis 2, eet van die boom en jy is dood. Genesis 3 sê God, nee, gaan dit verander. Beteken dit God is wispeltierig? Nee, hy pas sy planne aan by wie hy is. En as jy dit nie verstaan nie, verstaan jy nie vir God nie. God pas sy planne aan by wie hy is. Hy het een wil en dit is om te red en sy planne pas by sy een wil aan. God is onveranderlik, maar sy planne pas aan by sy godheid om te red. Want in Genesis 3 word God 'n sendeling. Ek het groot geword, die kerk moet sendingwerk doen. Reg, is reg. Maar niemand het my geleer, God is die eerste sendeling nie. In Genesis 3 is God 'n sendeling. Hy is op die hakke van mense. Hy verander sy plan, soos wat hy reg deur die Bybel doen. Soos jy gedink het, God kan nie planne verander nie, hy doen. Gaan kyk na Jeremia 18. Dit is seker een van die bekendste gedeeltes. Een van die gewildste liedere in die Christendom kom uit Jeremia 18. Hy is die pottebakker. Jy ken het, ek die klei. Maar gaan lees wat God sê. Hy sê vir Jeremia, ek is nog bezig om 'n plan te maak. Ek wil 'n mooi pot hê. En as die pot nie werk nie, breek ek het af en dan maak ek weer 'n pot. Want ek wil 'n pot hê wat my heerlikheid weerspieel. En daarom besluit God om te red. Ach, en dan vertel Genesis 4 tot 11 die tragedie. Die tragedie. God se plan om te red en mense se planne om weg te loop. Skaars kom daar nuwe mense op die aarde en Genesis probeer nie verklaar waar hulle vandaan kom nie. Waar kom Kain en Abel se vrouens en kinders vandaan? Ons weet nie. Dit is ook nie veronderstel om te antwoord nie. Dit vertel ons net so gebeur dinge. So is die verhaal van mense wat wegloop, rugkant eerste, vlugtelinge, wegkruipers. Dit is nie waar dat ons sulke goeie soekers na God is nie. Ons is wegkruipers. God is die soeker. Ons is die vlugtelinge. Vra vir Kain en Abel. Vir Adam en Eva en vir Kain en Abel. Genesis 4 skaars. Skaars is die sonde in die wêreld of Kain is die eerste familiemoordenaar. Ons hoor in ons dag van baie gesinsgeweld in Suid-Afrika. Dit breek mens se hart. Eerste gesinsmoordenaar is Kain. So godsdienstige moord. Hy is jaloers op sy broer, Genesis 4. En dan vra die Here van Kain, waar is jou broer? Dan vra hy, ek weet nie, is ek my broer se oppasser? Genesis 4, 9. Soos in hierdie coronatijd. Hoekom moet ek met my masker loop daar buite? Is ek my broer se oppasser? Ja. Hier is die eerste begin van moraliteit. Is ek my broer se oppasser? Jy is. Jy is, ook in Suid-Afrika. God se plan is dat jy moet sorg vir ander mense, dat jy moet omgee. Dis nie elke ou vir homself nie en almal vir hulle self nie. Kain, jy is jou broer se wagter. God se plan is dat jy jou moet laat lewe. God waarsku vir Kain twee keer. Vir hierdie ouens wat gedink het God programmeer alles vooruit. God sê vir Kain twee keer in Genesis 4. Kain, jy moet my wil doen. Vers 4, Genesis 4 vers 6, Kain, hoekom is jy kwaad? Omdat ek jou broer se offer aanvaar het. Kain, as jy nie goed doen nie, die sonde wag op jou. God waarsku hom. Hy het nie Kain geprogrammeer om sy broer dood te maak nie. Baie mense dink God se plan is geprogrammeer. God se plan is liefde. Kain, ek sien jy is jaloers op jou broer. Genesis 4 vers 7, jy moet oor die sonde heers. En dan kom God weer een keer en hy vra vir Kain, waar is jou broer? Dan vraag hy, moet ek my broer oppas? En dan kom het uit dat hy 'n moordenaar is. Nie God forceer nie, maar hy openbaar hom. Dis hoe God sy wil laat gebeur. Kan ek weer sê wat ons al vir mekaar gesê het, wat nou begin uitkristalliseer uit ons vorige reekse. God se plan is Christus primair, die hele Bybel loop soontoe. Maar nou in die Ou Testament, God se plan is om te red. Hy is die God van verhoudings.
Daarom geven mensen keuzes. Maar daarom is sy plan niet een blauwdruk en concreet niet, maar is een wedstrijdplan. Kayan, jy moet jou broer lief hê, dis my plan. Kayan, jy moet jou broer, jy moet omdra, dis my plan. Kayan sê ek weier, ek is een moordenaar, dis sonde. Dis teen God se wil, dis wat sonde is. It's a breaking of relationship, sê een bekende Amerikaanse theoloog. Sonde is niet in die eerste plek om reëls te oortree nie, is om die verhouding met die Here af te sluit. Genesis 5 en 6 tot bij 11 vertel van hoe die sonde in die wereld instroom. Ek lees in Genesis 6 dat het God sy hart gebreek het, toe hy die sonde sien en die sondvloed stuur. En dat hy die wereld wil vernietig, maar Noach staan in die pad. Ek lees dat in Genesis 6 vers 8, maar Noach is dier God begenadig. Want hou sy in die hemel kom om vir Noach dankie te sê. Dis hierom dat God die wereld gespaar het, een man. Ek leer God sy hart uit sy plan. God is bereid om te red. Vra vir Noach. Maar Noach is dier God begenadig. Noach het in die pad gestaan. En dan red God sy wereld. So wat leer ek nie alles al van God nie, hy is die skepper. Genesis 1 en 2, hy maak my 'n verteenwoordiger, hy gee die huwelik, net om een paar hoogtepunte uit te lig op 'n algemene vlak. Genesis 3, God verpas sy planne aan by wie hy is, God wil vernietig, besluit hy as hy sondig, maar hy is die God van redding en daarom sal hy eerder red as vernietig, hy sal eerder spaar as verdelg. God forceer nie sy wil af nie, Genesis 4, hy kom waarsku twee keer vir Kayan dat hy nie die sonde oor hom moet laat heers nie, dat hy sy broer moet oppas, en Kayan gaan doelbewus en kies teen God, dis sonde. Genesis 6, God sien die regverdige, een regverdige op die planeet raak. Hy sien nie 100 miljoen sondaars alleen nie, hy sien een regverdige. In hierdie wereld waar ons lewe, sien ons dikwels allemaal sy foute, as ons gauw om te sê, kyk wat doen hierdie ou, en kyk wat doen daai ou, God sê, ek sal die regverdige raak sien. Leer God sy oog aan. En dan uiteindelik die laagtepunt, of die hoogtepunt van sonde, as jy wil, die toring van Babel, Genesis 11. Wanneer die mense uiteindelik sê, kom ons maak vir ons 'n toring, hulle het hierdie nuwe asfaltbouwmateriaal, kom ons bou 'n toring, en kom ons as te ware maak 'n staatsgreep en haal God uit. Hulle toring bou tot in die hemel. Dis hoe mense is. Genesis 3, hulle glo die slang, Adam en Eva, ons sal soos God wees. Mense hier op aarde sê, kom ons maak vir ons 'n naam, me, myself and I. Die ironiese woorde, Genesis 11 vers 5, God moes afbuk. Hy moes afkom om na hierdie pathetiese toringkie te kyk. Dan verwar hy die taal en dan spat alles uit mekaar. So wat leer ek oor God, Genesis 1 tot 11? Skepper God, redder God, soekende God. En wat doen mense? Loop al hoe verder weg en weg en weg. Genesis 12 tot en met hoofstuk 36 vertel een nuwe episode, een nuwe epoch. Genesis 12 tot 36, God se plan om te red deur die aartsvaders, Abraham, Isaac en Jacob. En nuwe begin na die toring. God begin met een man, Abraham. Hy gaan haal hom uit 'n vreemde land, van die Galdeers. Ons ken die verhaal van Abraham. Abraham en Sarah. Hulle is al oud en vir 25 jaar loop Abraham voordat God se belofte waar word. Bid jou dit aan. 75 is God se belofte aan jou. Jy sal 'n kind hê. Die biologiese klok van tannie Sarah klok nie meer nie. Hy het al ophou werk. En jy sê vir jou familie, die Here het sê ek word die vader van een nieuwe volk. En hulle sê, sjoe, die oom is nie meer lekker nie. Dink ek, ek sou dit gesê het, as iemand op 75 vir my dit sou gesê het, en ek sou in van die Galdeers geblei het. En nogtans, hou God sy woord, vir 25 jaar. Abraham is baie keer gefrustreerd, Genesis 15. Sê, Here, wanneer gaan dit gebeur? Uiteindelik maak hulle noodplan, ek moet Sarai, en moet die slavin, lees ek daar in Hagar in Genesis 16, Here, kom ek help jy uit die verleentheid uit. Jy sê, ek gaan 'n kind hê. Jy weet toch, mos nou Sarah kan nie meer nie. Kom ek help jy net, hier is 'n slavin. God sê, ek sal vir jou 'n kind gee. En omdat Sarah gelag het, en gaan jou kind die naam kry, Yitzchak,
Je moet niet van God lachen. En dan wordt Isaac geboren. Ik leer ook in, dat God met andere woorden tijd het. En ik leer iets van Gods hart in Genesis 19. Als Abraham vir Sodom intree, als God sê, hy gaan Sodom vernietig. En ik lees hoe Abraham God terugbid, als daar maar net 50 rechtvaardig is, als daar maar net een paar minder is, enzovoorts, enzovoorts. Als daar net 30 is, Genesis 18. Uiteindelijk, Genesis 18, vers 32, as ek maar net 10 rechtvaardig is, kreiere, red asseblief vir Sodom. God sê ja. So ek leer, God begin een nieuwe pad. Hij vat mensen wat onwaarschijnlijk is. Abraham, een ou man en zijn vrouw. En voor 25 jaar vorm God van Abraham naar zijn beeld. En uiteindelijk zie ik hoe Abraham iets van God verstaan, dat hij met God kan praten in gebed. Dat God niet alles gepredestineerd heeft. Het Abraham dalk afgegaan naar een toe, dan het God Sodom gespaar. Maar Abraham bid God als de ware in een hoek. Nee, God wil in een hoek gebid word, wanneer door sy wil gaan. Hy nooi Abraham, waag dit met mij. Bid mij af van 50 naar 40, naar 30, naar 20, naar 10. Genesis 18, ek is die hoorder van gebed. En uiteindelijk red God nogtans vir Lot en sy familie uit Sodom. Abraham sy kind Isaac het een redelike uneventvol leven. Maar het is sy kind Abraham, Jacob wat op die toneel kom, wat weer dinge buite beheer ek. Wanneer Isaac kinders het en Jacob op die toneel kom, dan kom ik achter dat hulle ook maar net gewone mense is, dat God gewone mense gebruik. Ek lees die skokkende dat Isaac liever is vir Esau omdat hy beter wildspastui maak as sy boetie. Dit lees ek in Genesis 25 vers 28, hy het vir Esau voorgetrek, want hy het van wildsvleis gehou. Ek hoor, hulle is maar net gewone mense, gesinsmoeilikheid. En Rebekka het weer meer van Jacob gehou, want hij was weer een huismens. En ek leer dat Jacob maar een bedrieger is, hy bedrieg sy boetie met lensies op uit sy eersgeboorteregheid. Lees ek, en dan uiteindelijk bedrieg hy sy broer een tweede keer. Wanneer hy in Genesis 27 laat sy pa hom sien in plaas van sy broer. So ek lees, God gebruik gewone mense in sy plan. En dan is daar 20 jaar chaos in Jacobse leven. Ja, hy loop God raak by Bethel, maar vir 20 jaar is hy en sy skoonpa en sy vrouwens en sy swaars oor hoeks. God is in die gemors en de messiness van gewone mense. Hy het nie een plan wat hy afforceer nie. Maar ergens grijpt God in, daar die ingrijpen wat hij gedoen het vroeg in Genesis 28, toen hij daar bij Bethel aan Jacob in een droom verskyn het. Dit vat weer die tijd als Jacob na 20 jaar zijn werk voor zijn skoonpa moet vlug. En in Genesis 31 ooreenkomst moet maken dat hulle mekaar niet zal doodmaak nie. Dat Jacob uiteindelijk in God weer vastloop in die Jabok drif. In Genesis 32. Ek leer dus God gebruik gewone mense. So Genesis 1 en 2 vertel my van hierdie skepper God, wat de goeie God is, wat mense maak na sy beeld. Genesis 3 vers 3 tot 11 vertel my hoe ons het alles ruïneer, maar Godse plan is om te red, hy is die sendeling, hy is op die hakke van Kain, hy vra asseblief, moet nie moord pleeg nie, selfs daarna spaar hy hom. Hy red die hele wereld omdat hy van Noag raak sien. Als mensen die toering bouwen om God te proberen uithaal, verwar hy die taal, dan rig hy Abraham op. Voor 25 jaar stap hy die pad om die belofte waar te maken met Abraham. Hij geeft hom kinders, Isaac en Jacob. Maar Jacob is een rechte klein bedrieger, hij kul sy boetie een paar keer. Voor 20 plus jaar is hy eindelijk so by God en dan weer weg. Twis hy met sy skoonpa. Dit is mense, maar God is in hierdie lewe. En hierdie sonde en hierdie gemors. En in Genesis 32, as Jacob uiteindelijk hoor, sy broer wil hom kom doodmaak, sy broer het nie vergewe nie, Esau, na 20 plus jaar het hy nog gewrok, dan is het daar by die Jabok, dat hy moet God worstel, en dat God hom aan Jacob openbaar, in die, wanneer die engel van die Here opdaag namens die Here. En op een baie vreemde manier moet hom stoei tot by dagbreek. En dan uiteindelijk Jacob sy naam verander na Israël.
Israël wat beteken, hy het met God strijd gevoer, Genesis 32 vers 28. Hy het met God gestoei en gewen, en een hele volk word na hierdie ou vernoem. So leer ek vorm God mense, hy is in die lewe, hy is betrokken in ons gemors. En uiteindelijk ontmoet Jacob hulle, en dan sluit hy die Genesis boek af met de vierde persoon. So Genesis 1 en 2, die skepingsverhale, Genesis 3 tot 11 vertel hierdie gemors waar die wereld is en Godse plan om te red. Genesis 12 tot 36 vertel van Abraham, Isaac en Jacob. En dan van Genesis 37 tot 50, die Josef verhaal, hoe God de volk red, want uiteindelijk kom maar een volk tot stand. Maar dit is door een van Jacobse seuns, sy lievelingkind Josef, wat ons ook die story van ken, wat in Egypte beland, man alleen. Genesis 39 en in Potifarse huis, een seun is. As hierdie jong oukie, maak hy sy broers kwaad, hulle verkoop hom as 'n slaaf, en in die geroes moes van mense, en van al die gemors wat mense doen, beland hy in Potifar die, een van die machtigste ouens wat die hoof is van die spesmagte en die tromp daar in die farao se paleis in Egypte. En dan wil die tannie hom verlei, maar ek hoor voor dit die Here was by Josef. Genesis 39 vers 2. Dit is van die eerste kere dat dit so sterk gesê word, die Here is by Josef. En ons daar is die grootste ding wat meeste mense oor God sê, God is in beheer. Mens mag het sê, moet my nie verkeerd verstaan nie. Maar die Bijbel sê dit nooit. Ek sê nie, is verkeerd nie, dit is een afleiding, is een geldige afleiding. Maar dit is bykie linkerbrein afleiding. Beheer beteken, ek hoop maar hy is in beheer, ek weet nie. Ek dink dis wat baie ons sê, ons bid maar so. Maar weet jy wat sê God, wanneer God opdaag? Die Here is by jou. God sê dit altyd. Dit is verhoudingstaal. Beheertaal is die soort taal, toe maar jy sal later verstaan. Sê wie? God is nie hier om vir my verklarings te bied. So verklaar ek met dit nie. God is hier, sy grootste antwoord is die verhouding. En by Josef, in Potifar se huis hoor ek, en die Here is by Josef, nie God is in beheer nie. En dan sorg dan die Potifar dat hy in die tronk beland, en wat lees ek ewe skielik in Genesis 39, as sy slotwoorde, en die Here is by Josef, ook in die tronk, ook in die tronk. Dit is hoe God se plan uitwerk, die Here is by ons. In die hele Josefs verhaal, waarby ek nou nie in detail wil stilstaan nie, jy ken dit, hoe hy in die tronk is, uiteindelik die onderkoning word, as hy die farao's drome uitlee, sy broers laat terugkom, uiteindelik sy hele familie, hoe hy een levende seun word in een tyd van krisis, een pandemie, een hongersnood, waar hy een volk red en sy eie familie red, hoekom? Omdat die Here by hom is. Werk God deur hierdie een man, hierdie enkele gelowige, wat nie buig voor die gode van Egypte nie. En uiteindelik lees ek dat hy vir sy broer sê in Genesis 45, as hy terugkyk, het is nie julle wat my hierheen gestuur het nie, want ons onthou hoe sy broers hom as 'n slaaf verkoop het. Maar dit is God, hy het my laat aanstel. Nee Job, Josef sê nie alles is vooruit bepaal nie, hy sê, maar as ek so terugkyk, kan ek God se hand sien. Ja, dit was onregverdig, Josef se lewe was verskriklik hard. Hy was 12 plus jaar onregverdig in die tronk. Hy het nie gekla nie, want die Here was by hom. En uiteindelik het hy vrygekom, en het hy die koning geadviseer, en het die farao hom aangestel, en het hy die persoon geword, wat die volk sy geskiedenis verander het. En kan hy terugkyk en sien hoe vleg die Here sy hand deur sy lewe. Hierdie is 'n vinnige reis deur die boek Genesis. Die boek wat vir ons wil sê, wie is God? Die skepper God. Die sendeling God, die redder God, die God wat gewone mense gebruik, 'n ouer persoon soos Abraham, 'n stil persoon soos Isaac, 'n brat soos Jacob, wat vir 20 plus jaar moet allemaal beklei, totdat God hom in 'n hoek instoei en God toelaat, laat hy sy engel wen en sy naam verander. En 'n jong oukie Josef, wat in 'n vreemde land beland, 'n vreemde land en uitgelewer is. En ook daar is God in die buiteland. En daar gebruik God vir Josef, en uiteindelik tussen al die menslike intriges deur, vleg die genade van God, so is God. So is die vraag, wie is God? Wat wil God vir ons sê in hierdie tyd? O, ek is die skepper, o, my skepping maak saak, ek is die herskepper, ek sal bly soek,
Ik zal getrouw blijven. Ik zal red eerder als straf. Ik zal opzoek eerder als afschrijf. Ik is die lucht voor die wereld. Jezus zegt: ik is die goede herder. Als je die pad vat, vat ik dit samen met jou. Als je wegloopt, loop ik achterna. Als je val, zal ik mijn handen onder jou inzet. Als je vlug, zal ik je opspoor. En ik is bij jou. Wil je niet ophou maar net te sê, ek is in beheer nie? Wil je niet my taal gebruik nie? Immanuelse taal, dan kan ik daarmee afsluit. Onthou jy, Matteus 1, als Jesus gebore is, dan is dit die naam wat die engel sê, en hij zal Immanuel genoemd worden. Matteus 1, God bij ons. Niet God in beheer nie, God bij ons. En wat is Jesus' laatste woorden? Matteus 28 vers 19 en 20? En kijk, ik is bij jullie, al die dagen tot aan die einde. Dat is wat ik graag wil weten van God. Die God wat bij mij is, in mijn gemors, in mijn zwaar kry, in mijn werkloosheid, in mijn corona. Niet een God wat een noodlotplan het nie, want dit is die God van die Bijbel niet. Maar die God wat zegt, ik zal jou niet los nie. Die God wat die Hosea sê, toe jy kindjie was, het ek jou al gezien, het ek jou op jou naam geroep, ek het jou leer loop, ek het jou die hof gemaakt. Jij is myne, kan ik saam met David op Psalm 131 sê. Soos een klein kindje rus gevind het ek nou rus gevind aan die voete. Dit is die plan, dat ik in die arms tot rus kom. Amen. Kom ons bid. Dank je Heere, dat u die Heere is van rus, en dat ik het bij u kan vind. Dank je vir Genesis, wat vertel dat u die Skepper, die Soeker, die liefhe God is. Dank je dat ik op je radarskerm is. Wees ook in mijn leven. Sorteer het ook voor mij uit. Laat mijn getuienis ook sal wees, soos Josef. En die Heere is bij mij. En dank je dat hij dit is. Wees Immanuel. God met ons al die dagen tot aan die einde. In Jezus' naam. Amen.